Goeienaand en baie welkom by Boeke vat uit 8. Dis 'n manne ding om maar baie traag te wees om roeteaanwysings te vra. Ons wil self by 'n plek uitkom. Nou ons vrouens noem dit hardegatheid, maar eintlik is hierdie deel van ons almal se sondige natuur. Daardie eie ek, daardie do it yourself, DIY geen wat al soveel verwoesting in die wêreld gebring het, maar ook in huwelike. Nou hierdie jaar is albei my kinders getroud en met Andrie se troue so 'n maand gelede het ek uit die brief van Johannes aan Laodicea in Openbaring 3 gepreek. Nou die stad Laodicea was bekend vir sy geweldige rykdom, een van die rykste stede in Paulus se tyd. Hy was ook bekend vir sy duur wolmateriaal en ook die mediese skool wat 'n oogsalf ontwikkel het wat bekend was dat dit blindheid kon teewerk. Nou die stad was so ryk dat toe daar 'n aardbewing in 60 na Christus gekom het en die stad totaal en al verwoes is, het die stad gesê nee, wat ons gaan nie van die regering se fondse gebruik nie. Uit hulle eie fondse is die stad in 'n rekordtyd herbou. Ons sou kon sê Laodicea was 'n DIY gemeenskap. Maar hierdie DIY het ook oorgespoel na die gemeente toe, dat Laodicea ook sou bekend kon staan as 'n DIY gemeente Laodicea. Luister net wat sê die gemeente van haarself. Ons is skatryk en ons het niks meer nodig nie. Dis hoe die gemeente hulle self gesien het. Maar luister nou wat sê God vir hulle. Julle is elendig en beklaanswaardig. Julle is arm, blind en kaal. Hierdie gemeente wat geroem het op hulle rykdom, God sê julle is eintlik arm. Hulle wat bekend was vir hierdie goeie genesende oogsalf, julle is eintlik blind. Julle wat bekend was vir hierdie duur pers wolmateriaal, julle is eintlik kaal. 'n Lewe of 'n huwelik wat deur die eie ek se begeertes, 'n DIY lewe of 'n huwelik se vrug is elendig. Maar 'n lewe of huwelik oorgegee aan God is skatryk en mooi. Dis 'n lewe of huwelik wat versier word deur die vrug van die Heilige Gees. En dan in hoofstuk 3 vers 30, ag 3 vers 20 sien ons iets van God se Vaderhart. Kom ons lees dit saam. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy saam met my. Dis 'n liefdevolle Vader wat klop, wat die lewe in oorvloed vir ons wil kom gee. Vanaand is die uitnodiging, verruil jou eie ek, jou eie ek kroon vir 'n voorskoot van diens aan God. En hy verander jou lewe en huwelik in 'n feesmaal. Amen. Here, ons bely vanaand dat ons so dikwels dinge uit ons eie krag wil doen, ons eie kop wil volg. Help ons, Here, om ons lewens totaal en al aan U oor te gee, sodat die Gees ons kan nuut maak, sodat die vrug van die Gees ons lewens en ons huwelike kan versier. Amen. Mooi aand vir jou.